Ek groet u hartlik. Sagaria skryf in hoofstuk 3 hierdie gesig neer. 'n Beeld waar Josua deur die vyand aangekla word voor God. Hy is die aanklaer van die broeders, skryf Hebreërs dit. Hy wat dag en nag 'n mens aankla, eintlik oor die verkeerd wat 'n mens soms doen, om dag en nag jou aan te kla oor dit wat nie reg is nie. En dan hierdie pragtige woorde wat dan uiteindelik 'n stem praat en sê, maar hierdie een is deur my uitgered. Hierdie een is deur my uitgered, met ander woorde, Josua is deur my gered. En ek het sy skuld vergewe, ek het betaal vir dit wat hy verkeerd gedoen het. Neem dan hierdie vuil kleed van hom weg en trek hom 'n nuwe kleed aan, 'n kleed van heil, trek hom 'n kleed van geregtigheid aan. En nou is die simbool skielik helder vir my en jou lewe. Die vyand het nie meer 'n seggenskap oor jou lewe nie. Vyand kan jou nie meer aanklaar nie. Hy het geen hou vas oor jou verlede teen jou hede nie, want God het jou vrygespreek. Christus het jou vergewe. Jy het sy kleed, jy is met Christus bekleed soos die Bybel dit skryf. Daar's geen veroordeling nie. Daar is niemand, nie eens die aanklaer, die vyand wat jou kan aankla nie, want jy is vergewe en gewas deur die bloed van Jesus. Jy is vrygespreek en daarom dra jy 'n rein kleed. Daardie rein kleed is jou aangetrek in Christus Jesus en daarom het hy geen seggenskap, geen vashou, geen aanklag meer oor jou lewe nie. Moenie luister na die leuen van die vyand nie. Moenie luister na wanneer hy dit na jou wil bring oor skuldig wees nie. Dis onder die bloed van die Here Jesus, dis vergewe, dis verby, jy's vrygespreek, jy's 'n kind van God, soos hierdie vers sê, uit die vuur uitgeruk tot die lewe en die kleed van heil is jou aangetrek. Die Here seën jou.